Goeiedag. Die nuustafel se disse is voorberei en reg vir jou. Eerste op die spyskaart. Arends Roux streef met die Suid-Afrikaanse Instituut vir Rasseaangeleenthede, die SAIRR, in die gerig oor die instituut se anti-christelike redaksionele inhoud. Roux, die onderhoof van die burgerregte organisasie AfriForum, het gereageer op twee meningsstukke wat uiters bitsig teenoor gelowiges geplaas is. In reaksie op Roux se besware op sosiale media, het die IRR se lyfblad hom genooi om dit in 'n brief aan hulle te rig. In die brief spreek Roux homself ten gunste van openbare debat uit, maar sê hy vind dit vreemd dat die SAIRR nie daarvan sal droom om mense belaglik te maak oor hulle ras nie, maar skroom nie om dit te doen op die grond van hulle godsdienst nie. Hy is van mening dat die SAIRR sy liberalisme vir hulle belangriker as godsdienst is. Roux sê dat liberalisme aan die wortels lê van die westerse beskawing se selfvernietiging. Die EFF is in hulle spore gestuit in Senekal, het pak gekry in Brackenfell en is nou afgeransel in die grondwethof wat bevind het dat dit die wet op oproerige byeenkomste steeds grondwetlik is. Die EFF het die saak voor die hof gebring en betoog dat dit 'n oorblyfsel van die vorige bestel was en dat dit die grondwetlike reg op die vryheid van assosiasie beperk. Daardeur wou die EFF skuil teen klagtes van aanhitsing tot geweld wat gevolg het nadat hulle portuïerlike leier Julius Malema sy volgelinge aangehits het om onbewoonde grond te beset. Die sake teen Malema en teen die BLF-leier Andile Mkama, wat vir haatspraak aangekla is, kan dus voortgaan. Die meele van die gereg in Suid-Afrika maal nie altyd vinnig nie, maar wanneer dit raak maal, maal dit fyn. Van die gereg gepraat, die opperhoofregter-president-generaal van Suid-Afrika, Panyasa Lesufi, het aanbeveel dat die nasionale vervolgingsgesag teen die vryskelding van die kolonie 2, Pieter Dorewaard en Philip Skutte appeleer. Verskoning. Lesufi is nie die opperhoofregter-president-generaal van Suid-Afrika nie. Hy is die LER van die Dysfunksionele Onderwysdepartement van Gauteng en is dus 'n geringe staatsamptenaar. Lesufi, bekend vanweë sy naakte rasisme, het uitgevaar teen rasiste en het geïmpliseer dat die gereg betekenloos is as dit nie alle blankes in alle gevalle skuldig bevind nie. Regskenners is dit eens dat regter Ronald Hendricks se skuldigbevinding van Dorewaard en Skutte aan moord een van die skokkendste in Suid-Afrikaanse regsgeskiedenis is, deurdat dit gebaseer is op die verklaring van 'n enkele onbetroubare getuie. Dorewaard is 18 jaar en Skutte 23 jaar gevangenisstraf opgelê. Hendricks het hulle verlof tot appel geweier, maar dit is deur die appelhof toegestaan. Tanzanië se president Cyril Ramaphosa staar 'n mosie van wantroue in die parlement in die gesig. Die mosie is aangevra deur die ATM, 'n piepklein party met net 2 setels in die parlement, in teenstelling met die ANC se 230. Boonop het die twee hoofopposisiepartye, die DA en die EFF, aangedui dat hulle nie die mosie sal ondersteun nie en derhalwe het dit geen kans om te slaag nie. Nogtans is daar tekens dat die grond onder Ramaphosa se voete besig is om te verskuif. Loyale ondersteuners soos Mabuza, Mashatile en Sisulu is besig om afstand tussen hulle en hom te bring. Volgende naweek vergader die ANC se nasionale uitvoerende raad en aanduidings is dat Ramaphosa sal moet veg vir sy politieke voortbestaan. Die stryd tussen hom en die Magashule-faksie neem voortdurend toe in intensiteit en die binnengevegte in die ANC word al hoe hewiger. Nie dat dit enigiets met die prys van kiwieteiers uit te waai het nie, wat blanke inwoners betref. 'N korrupte bende, wie ook al die Ramapokker aan hoof daarvan is. Kriket is nie meer kriket nie. In Suid-Afrika in elk geval, het die sport wat vereenstelwig is met regverdigheid en sportmangees, die bespotting van die sportwêreld geword. Dis die tragiese geval van die transformasiewaansin wat Suid-Afrika getref het. Dit het gelei tot die aanstelling van onbevoegde kaders in Kriket Suid-Afrika se administrasie en streng kwotas. Heeltemal teen die gees en reëlings van internasionale sport, het die span se vertoning op die speelveld noodlottig gekortwek.
Gister het die Proteas wel verdiend 'n reeks nederlaag teen die Engelse cricketspan gelei. Dit het gekom na 'n kwotas die spanbalans ernstig belemmer het. Die vinnigste snelbowler in die wêreld, Anrieg Herbs, is tydens sy eerste wedstryd in die reeks weggelaat om plek te maak vir 'n gekleurde speler, Bjoran Hendricks, wie se swak bulwerk. Hy het 28 lopies in sy laaste balbeurt afgestaan, die Proteas die wedstryd gekos het. Gister se man van die wedstryd was David Milan, wat met die kolf geskitter het vir Engeland. Boer Media en die Nuustafel kondig met trots aan die ontwikkeling van 'n nuwe, onafhanklike Afrikaanse rolprent. Selfmoordhotel word deur die skrywer en vervaardiger Gustav Venter beskryf as 'n Alfred Hitchcock tipe spanning, liefdes, drama, thriller, komedie. Dit sal aan die begin van Januarie in Voorriesburg en omgewing verfilm word. Venter, die vervaardiger van die aangeprese rolprent Die Eerste Reël van Oorlewing, sê dat 'n draaiboek die belangrikste element van 'n suksesvolle rolprent is. Of jy 'n paar rand of 'n fortuin het, dit maak nie saak nie, sê hy. Wat belangrik is, is die storie. En Selfmoordhotel het 'n wonderlike storie. Volgens Nuustafel se redakteur, Koet van der Ryst, moet Afrikaners nie terugdeins van oënskynlik onmoontlike uitdagings nie. As ons saam staan, het hy met die bekendstelling van die projek gesê, is daar niks wat ons kan stuit nie. Die projek word deur 'n groep entoesiaste aangepak sonder 'n formele begroting. Ons doen 'n beroep op Afrikaner Sakelei om hierdie opwindende projek te ondersteun. Dit sal vir hulle 'n eie soortige bemarkingsgeleentheid verskaf en hulle sal die bevrediging hê om te weet dat hulle 'n eie filmbedryf help bou het.